Kom ons bid saam. Here, wil U vanavond vir ons brood breek wat lewe is? Here, die ou wat hier voor staan kan net korsies uitdeel en droë brood, maar U gee lewende brood. Asseblief, Here, help my. Help elkeen wat luister, maak ons ore oop. Laat die Gees met ons besig wees, laat die woord 'n woord van lewe sal wees in die naam van Jesus. Amen. Ons is by Openbaring hoofstuk 6, maar kom ons lei dit so 'n bietjie in. En kom ons sê vir mekaar, wat het gebeur dat die eerste vraag wanneer jy Openbaring lees amper iets is soos ek verstaan nie die boek nie, dis te moeilik. En hoekom is dit so dat al die gurus wat dik boeke skryf oor die eindtyd, dink hulle het 'n lisensie op Openbaring? Wat het gebeur? Waar het die foute ingesluip dat Openbaring gelees word soos wat hy dikwels gelees word? As 'n boek wat toekomsvoorspellings het, as 'n boek wat hierdie ding en daardie ding en doorie ding voorspel. Ek dink ek moet 'n paar grepe in die geskiedenis maak, net vir jou 'n paar dinge te wys. En 'n mens kan 'n hele aand en 'n hele jaar daarmee besig wees. So ek het gedink ek gaan nie in die vroegste kerk begin hier van die 3de eeu af waar dit begin gebeur het nie. Maar ek wil net miskien vir 'n oomblik aansluit by die vraag van Jesus se disippels op die Dinsdag voordat hy gekruisig is. As Jesus so die middag uit Jerusalem uitstap en sy disippels en hy so terugkyk na die Olyfberg en die disippels sê: "Here Jesus, U moet saamstem. Hier is 'n indrukwekkende gebou." En dan sê Jesus, daar gaan nie een klip op die ander oorbly nie. Dan vra sy disippels, wanneer gaan dit gebeur? Wat is die teken dat die einde hier is? En deur die eeue is mense besig om te spekuleer oor die einde. En ek het so 'n paar voorbeelde uit die kerkgeskiedenis gaan haal, veral hier rondom die middeleeue, eintlik die middeleeue net so na die middeleeue, 16de eeu na ons toe. En ek begin 'n bietjie by Hugh Broughton, kende Engelse skrywer. Hy het die wederkoms bereken en hy het begin deur sommetjies te maak en hy het uitgewerk die wêreld het begin in die jaar 3926 voor Christus. En toe bereken hy in die lig daarvan dat die wêreld 6000 jaar oud gaan word en dat die wederkoms in die jaar 2072. Sjoe, wie van ons gaan dit maak? Dit gaan belewe. Niemand het sy boek gelees nie, hy het sê, nee, dis te ver. Onthou, hy lewe, wat, 1549 tot 1612. Toe gaan dink 'n paar ooms, hulle moet dit beter bereken, so hier kom hulle. John Napier, die oom wat ons die, amper sê ek nou, wiskunde laat mee sukkel het. Hy het algoritmes uitgevind. So as jy wiskundige is, dis sy skuld. En toe vat daai man die Bybel, toe dink hy, hy kan die Bybel op algoritmes uitwerk. Toe gaan John Napier, Sir John Napier het geleef tussen 1550 en 1617 en hy probeer toe wiskundig die Bybel, die Openbaring lees. En vertrou nou 'n wiskundige as hy die Bybel vat. Goed, hy toe die 70 jaar weke, Daniel werk met hierdie 70 jaar weke in Daniel 9, vat hy as 490 jaar, nou het hy 'n wiskundige syfer, en toe verdeel hy dit in die helfte, hy kry 245 en hy besluit, random shandom, dat elke 245 jaar in die wêreldgeskiedenis gebeur daar iets, en daar het hy, want mens kan enigiets konnekteer as jy wil. You can connect any dot if you want to. Jy moet net slim genoeg wees. Jy kan 'n saak uitmaak dat Rooikappie regtig geleef het, sy regte kolletjies konnekteer. En toe het hy 245 jaar, en toe werk hy dit soos volg uit. Hy vat die 7 trompette, nou ons gaan vanaand kyk na die seels wat oopgaan, hoofstuk 6, 8 en 9, hoofstuk 8 en 9 is dit daai trompette, daar by hoofstuk 16, daai oordeelsbakke, en hy sê dit is wêreldryke. Hy reken die laaste trompet sal blaas 1541, nou kyk, hy leef 1550, het die laaste trompet begin blaas, toe die reformatie nou lekker op dreef was. Martin Luther het, wanneer 1517 sy stellings vasgeslaan, Martin Luther sterf 1546, ek behoort te onthou, ek was vandag 2 weke gelede daar in sy dorp in Wittenberg. Ek dink ek het gesien 1546. En dan sou die laaste trompet blaas 245 jaar tot 1786. Dan begin die finale stryd tussen Christus en die Antichrist 1639. Christus kom 1688 terug en teen 1786 het hy al die uitverkorenes ingesamel. So, hy slim, hy is nog so 100 jaar voor hom, dit gryp die hele wêreld, ek sê daar in klein skrif,
Die hele Europa het hierdie boek gelees soos chocolates. Dit was soos Tim LaHaye se boek, elke oud om gehad. Dis 3 maal herdruk in Duits, Frans, Nederlands, en in 'n verkorte weergawe as The Bloody Almanac is dit gepubliseer. So almal het 'n Sir John Napier boekie gehad. En almal het gesê, sjoe, ons gaan hy wederkoms net mis, wat dan sy tyd geleef het. Goed. Die Engelse bekende, daar is 'n baie bekende Engelse prediker met die naam van Thomas Brightman. Dit is nogal interessante naam om te hê, Thomas Brightman. Dit is hy publiseer 'n boek, Revelation After Revelation. Hierin vat hy die 7 oordeelsbakke, hoofstuk 16, en hy koppel dit aan sy dag. Hy sê die eerste bak word in 1563 uitgegiet met daai koningin Elisabeth se afsetting van die katolieke priesters. Tweede een 1564 met die konsilie van Trent van die katolieke, wat alle nie uitverkorenes vervloek. 1581 die derde een, as die Britse parlement Brexit, aanhangers weet, besluit teen die paus. Hy leef van die tyd van die vierde wraakbak, sê hy, wat wag op God se oordeel. Die 1650, sesde bak, as die Jodes tot bekering kom, die sewende ene, 1695, dan breek die slag van Armageddon aan. So jy sien hoe werk hulle met die openbaring. So wat doen jy? Jy kry beroemde persone, en hulle begin met hierdie dinge werk. En dan begin jy ons sê, jy kan hom nie op die wiskundige strei nie, ons doen hom sy somme op skool, hy moet hom seker reg wees as hy by die Bybel kom. Een van die grootvaders van die pietisme, nou as jy al in Europa was of in Duitsland, die pietisme was 'n geweldige sterk religieuse beweging wat vroomheid teruggebring het. Johann Albrecht Bengel, hy meen weer Babylon breek in 1810 aan, jy sien dis net so na sy dood, hulle is ook slim. Terwyl Openbaring 13 in 1832 die hierdie dier met die 666, hy gaan in 1832 en nogal so ewe op die 18de Junie 1836 breek die duisendjarige vrederyk. As ons by hoofstuk 20 kom, sal ek saam met jou kyk dat ons dit reg lees. Maar breek dit aan. Niemand minders nie as Isaac Newton. Nou kyk, nou trek jy daarom die heavyweights in. Sien net appels wat val nie, is nou Openbaring ook wat val. Isaac Newton, hy reken die jaar 1715 is die groot begin van die einde. En later dink hy, o, vet, is al bietjie naby, ek gaan nog dalk leef van daai tyd. So nou gaan die ouens nie meer vir my Nobelprys gee en sê ek is die grootste wetenskaplike van alle eeue nie, want hy is in die vorige eeue aangewys as die grootste hy begin 2000 aangewys as die belangrikste persoon van die vorige millennium. So hy wil lang nie doodgaan dat hy die wederkoms verkeerd voorspel het nie, toe skuif hy het na 1766 toe. In Amerika, een van die groot skokke, dit is eintlik 'n baie interessante storie, die storie van William Miller. As ek nou baie tyd gehad het, hierdie ou het letterlik hulle reken tussen 'n miljoen tot 3 miljoen mense gekry om al hulle geld uit hulle bankrekening staal in Amerika. William Miller. William Miller begin in die 1830s, begin hy werk ook weer met Daniel in Openbaring. Hy vat die 2300 dae tussen die ontheiliging en die reiniging van die heiligdom in Daniel 8:14 letterlik. Hy bereken die wederkoms gaan presies op 21 Maart 1843 gebeur. En soos die dag nader kom, kry hy koue voete, dan skuif hy na 22 Oktober 1844. Nou jy moet 'n bietjie die stories gaan lees as jy dit Google. Wat gebeur op daai dag? Dis verstommend. Mense kom in hulle honderde duisende in Amerika. Ouens gaan trek, sê hulle daar op die 21 Oktober hulle bankrekenings leeg. Hulle deel al die geld uit. Ja, ek sal vir my familie gesê, gaan dan na William toe, maak die bemaking aan my, ek sal die risiko vat. En almal gee hulle, sit daar en wag, en nie teen 6:00 die middag begin die ouens moed opgee, en hy sê, nee, 5:12 daai aand, 5:12, en hy sê, ouens wat tot die einde toe wag, wat gaan? Nou breek die volgende dag aan. Raai wat doen hy? Hy sit so rukkie, en hy skop daai ding in wat die sielkundiges en die sosioloë kognitiewe dissonansie noem. Kognitiewe dissonansie is 'n wetenskaplike teorie wat sê, op grond van jou verkeerd bewese teorie, jy ontken daai dissonansie en jy gaan net aan daarmee. So moet nie dink ouens stop wat hierdie goeders doen nie, almal lag vir hulle, sê nee, weet julle, ek het net 'n paar sommetjies verkeerd gehad, maar dit gaan dalk nou wees op 29 Februarie, wanneer dit 'n skrikkeljaar is. Nader in ons tyd, so ek vat net sommer so vinnig 'n paar grepe, net om vir jou te wys, hoe gaan mense met Openbaring om? Nader in ons eie tyd,
is het vooral Tim LaHaye. Misschien het jy nog sy boek op jou rak, 1970. Ek onthou, as een jong oukie, allemaal het my gesê, het jy Tim LaHaye, ach, excuse toch, Hal Lindsey se boek gelees. Allemaal het nou onlangs Tim LaHaye gelees, te dank aan my uitgever. Het hulle hom verkoop, hy het miljarde verkoop, die boeke oor die Left Behinds. Maar dit is eintlik Hal Lindsey wat die eie tyd se eindtyd goeders ingeleid met The Late Great Planet Earth. En hy het eintlik die vader geword van hoe mense vandag nog oor die eindtyd dink. Hy meen die Bybel is 'n boek net vol profesieë en dit gaan in ons dag gaan vervulling. Maar mind you, almal het dit nog altyd gesê. Hugh Brightman het gedink is in sy dag, Isaac Newton het gedink is in sy dag, die Bybel is net vir hom geskrywe. Ek kon julle teruggevat het na Thomas Münzer, wat daar in die stad Münster in Duitsland, homself die Messias verklaar het, in die, wat is het, 13e eeuw, hy het gesê, dis net in sy dag geskrywe. Ek kon julle vat het na Montanus, die 4de eeuwse profeet, wat gesê, dit gaan in sy dag in vervulling. So lyk vir my, dit is die goue draad. Jy moet sê, dis net vir ons geskrywe. Goed. Hal Lindsey het eintlik alles wat hy aanroer, kry nou in al die eindtydboeke. Israel, sy rol in die geskiedenis, gaan Israel terugkeer, is hulle, gaan nou een voorbeeld vat, gaan die tempel herbou word, is Rusland dalk die Gog en die Magog van die Segel 38. Nou die interessante is, kom ek vat net eers die volgende in. Lindsey, hy het sy theorie een paar keer verander, want die wereld het verander van 1970 af. Hy is elke keer in die moeilikheid, maar elke keer land hy weer op sy voete. Toe Rusland geval het, toe besef hy, nou het hy een probleem, nou kan Rusland nie meer die eindtyd begin nie. Toe is het China. Toe China nou nie so sterk kom nie, toe sê hy, dis ruimtewesens. Ja, hy spring die hele tyd rond en niemand sê vir hom, moest jy uitgevang. Maar hy gaan net aan, hy het elke keer een nieuwe theorie. In elk geval, sy basisse theorie is die antichrist is reeds daar. Hy het seker nooit 1 Johannes 2 gelees wat sê, dat is antichrist beteken maar net teen Christus en is elkeen wat Jesus verloon. Sê die Bybel, nie ek nie. 1 Johannes 2, hoe stry ek, maar lyk vir my, hulle kan met die Bybel stry en wegkom, en mense glo hulle. Ek sê nou die dag, vrou, moet ek nou regtig die Bybel teen jou traditie verdedig? Regtig? Nadat ek laasweek in die beeld geskryf het, mense moet die titels gebruik nie, sê iemand, jy maar ons moet dominees dominees sê, en pastoor, pastoor sê. Ek sê, hoekom? Jesus het gesê, moenie. Jy maar het so groot geword, ek sê, nee, nou moet jy so oud word. Nee, jou help jy so oud word nie. Jammer, het so, dis goeie maniere, ek sê, vergeet goeie maniere, Jesus, dink jy Jesus te grappie gemaak, dink jy, hy was net ernstig toe hy Johannes 3 vers 16 gesê het, maar nie toe hy Matteus 23 gesê het nie, sommer advertensie breek, o ja, ons, ag moet nie titels gebruik nie, ag moet dit nie ernstig vat nie, die kerk gaan my nooit glo nie. So, in elk geval, iemand sê vir my, hy sê vir my dominee, want hy het te veel respect vir my, ek sê, maar die Here ken my as Stefan, ek sê, okay daarmee, so, try dit, werk. So, binnen of meer loop sy theorie, hy sê, terwyl antichrist wag, gaan na wereldwye bekering van jode wees, dan gaan die Russe openbaringse rooi perd, ons kom daarby, want hulle is rooi, so, omdat jy ons nou Rusland rooi besluit het, lees jy dan terug, en dan sê jy, die rooi perd van openbaring is Rusland, maar sê nou hulle was vaal, dan was dit die vaalperd van openbaring, in elk geval, dan breek die derde wereldoorlog uit, die Midde-Ooste word beset, dan kom China, Daniel 11, kernaanvalle, ensovoorts, ensovoorts. En dit lei dan tot die slag van Armageddon. Maar die basisse ding wat ek sien in al die boeke, oor die eindtyd, is dat hulle sê, openbaring is net vir ons geslag bedoel. So as ons in die 13de eeuw geleef het, raai wat sy ons gesê het. Is vir ons bedoel. Sorry ouwens van die 10de en die 11de eeuw, het was bykie een triek van die Here, dat hy dit in die kanon gesit het, dis nie vir julle bedoel nie. Dis wat ons sê. Sorry Christen in die 1ste eeuw, wat vervolg is, dit was toe nie vir julle bedoel nie, dis vir ons bedoel. Skies julle dat julle het verniet gelees het. Hoe sal jy voel? Soos ek altyd sê, as jy Johannes die apostel is, en hy sê, ek het 'n openbaring, maar dis eers bedoel vir die 16de eeuw. Wat geef Johannes sê? Waarom maar in 'n kluis tot die 16de eeuw? Wat sou jy gesê het as Johannes sê, soos ek altyd sê, ouwens, ek wil julle vertel van 'n man wat Microsoft gaan uitvind, jy sê dan eerst die mense gaan op rekenaars werk, en gaan jy sê, en die punt is nou weer, so, almal sê, dis net vir ons geslag bedoel, o, die Bybel is ook, is groot verskil om sê, net vir my geslag, en ook vir my geslag, hoor jy die verskil, dis die verskil soos tussen lewe en dood,
ook vir my geslag. Ja, God gee sy woord tydloos vir elke geslag. Openbaring gaan ook in ons geslag in vervulling. Maar hy het ook vir die derde eeuw en die tweede eeuw en die 16de eeuw. Maar as jy die Bybel eksklusief vir jou geslag opeien, dan maak jy met die Bybel enig iets om in jou geslag in te pas. Soos, miskien is dit, ek is jammer, maar ek wil uit die boek geskryf, en ek sê ook altyd, as ek my uitgeef vir 'n toffie, moet ek gekou word. Ek sê, my vrou sê altyd, Stefan, jy skryf in die koerant, as jy jou aanvat, dis hoe dit is. Jy moet daarmee vrede maak. So, John Hagee, miskien kan ek, en ek hy preek goed die oom, maar hy is 'n groot eindtyd guru, hy is nou een van die groot eindtyd ouens. Hy skryf baie boeke oor die eindtyd, tans ook, In een van sy boeke, Beginning of the End, sê hy, ons is die terminal generation. Met ander woorde, na ons gaan daar nooit weer geslag op die aarde wees. Met ander woorde, is die laaste geslag. En hy gebruik het lomp argumente. Sy heel eerste argument is, hy sê, in ons dag is daar 'n kennisontploffing soos nooit van tevore nie. Hy sê, en dit is Daniel 12, wat in vervulling gaan, so jy soek 'n tekst, jy het 'n standpunt, nou gaan soek jy 'n tekst, dan krap jy in die Bybel, kry jy tekst, slat jy die tekst tot hy pas, sê, dis dit, daar het jy hom nou, dis wat mens noem. Ek het altyd vir jy studente geleer, jy gaan na die tekst toe, dan hoor jy wat die tekst sê, dan slaan jy jou lewe tot hy by die tekst pas. Maar baie ouens vat die tekst, dan slaan die tekst tot hy by hulle pas, soos Jeremia 29 vers 11. Nee, almal staan op hom, maar niemand het vers 12 al gelees nie, het eerst gaan oor 70 jaar gebeur. Maar oké, dink is nogal interessant dat dit daar staan, die goeie dinge wat die Here dink. Ja, het staan oor 70 jaar sal het gebeur. Goed, maar dit, kom, wie is ek nou om die Bybel te glo? Goed, plaan epidemies teister die Midde-Ooste, en dit sê hy is Sagaria 14 vers 12, die Ebola virus, en al daardie dinge in kernwapens sê hy, Sagaria, toe hy daar gesit het, het vir sy mens gesê, ouens vergeet nou dat ek met julle praat, ek sien atoombomme kom. Hulle gaan vir julle skiet met Ebola virusse en ek weet nie wat alles nie. Derde een wat hy raak sien, stichting van die staat Israel. Israel, die staat, 15 Mei 1948, dit vervul Jesaja 66, en hy vat Jesus' vervloeking van die vyeboom. Ek weet nog nooit hoe kom hy daarby uit nie, maar hy kry het reg. Want wat Jesus eintlik sê, sê die vyeboom vervloek is, klaar moet Israel. Hagee sê, nou gaan Israel terugkom. Want, kom ek van die Markus weergawe, Markus 12, as Jesus op die dinsdag in Jerusalem instap, en hy soek vye aan 'n vyeboom, en hy kry en vervloek hy dit. Wat is die simboliek? Kom ons dink gou in die tekst. Jesaja 5 sê, Israel is Gods wingerd. Wat gebeur met die wingerd? Het dra nie vrug nie. Wat weet Jesus gaan Godse stad? Hy kom in Godse stad. Is God nog in die stad? Nee. Is Godse mense nog Godse mense? Nee. Hulle gaan hom binne 3 dae vermoor in hierdie stad aan 'n houtkruis. So wat Jesus sê, deur die vervloeking van die vyeboom sê hy, die wingerd het misluk, soos Jesaja sê. Maar ek bring 'n nuwe wingerd. Lukas 13 vers 6 tot 9. Wanneer die tuinier in die wingerd is, julle ken daai gelykenis. Sal daar vrug wees. Goed. Maar hy sê, almal wat, ons is die laaste geslag, 1948 sê ek hier terug, ne. Daar is al 'n paar van die mense dood in die nuwe geslag op die aarde. Ek wonder hoe maak oom Hagee daarmee. Dis 'n Hagee probleem. 1948 sal amper lang terug. Goed. En die terugkeer van die Jode na Israel, dit is die vervulling van Jeremia 23. Toch die interessante, dat die Nuwe Testament sê, die terugkeer van die Jode, wat moes gebeur het? Jesaja 55, Jesaja 60, het die groot droom gehad, al die nasies sal na Jerusalem toe kom. Maar dit het misluk. Die nasies het nie. So wat doen God? Wat doen hy op Pinksterdag? Hy stuur sy kerk na al die nasies. So mense gaan nie Jerusalem toe kom nie. Derdens, Israel sal nie onder heidense regering staan nie, dit vind hy in Lukas 21, en dan vir my van die interessant is, hy sê, die wederkoms kan nie plaasvind, voordat CNN en die ouens nie uitgevind is nie. Ja, want sê hy, ons lees in Openbaring 11, die twee getuies, ons sal dit nog lees, die twee getuies is volgens Johannes in Openbaring 12, Moses en Elia, hulle verteenwoordig die geesvervulde kerk, hulle word doodgemaak, hulle lyke lê vir 3.5 dae op die aarde, nadat Johannes begin nou speel met 3.5, in hoofstuk 11,
3,5 dae, 1260 dae, 42 maanden, 3,5 jaar. Alles is hetzelfde. 1260 dae, 42 maanden, 3,5 jaar, 3,5 dae. Helft van 7. Volle getal, helfte getal. Goed. Maar sê hy, daar staan in Openbaring 11 in die hele wereld het hierdie mense gesien lê. En dit kan net gebeur as CNN daar is. Sjoe, om te dink, die Here moes wag vir CNN, vir Ted Koppel. Nou kan my profesie waar word. Nummer 7, sataniste dui aan dat die einde op hande is. Ja, wel, Jesus het in sy dag, Jesus is al die duivel genoem. Onthou jy? Markus 3. Jesus sê, elkeen wat godvruchtig lewe, sal Beelzebul genoem word. Is jy al Satan genoem? Hoekom nie? Ek het al vertel, jyf my Amerikaanse vriende, kuier een keer hier in Suid-Afrika, Irvin McManus, hy het ook al gepreek by die ou kerk. En hy sê vir my, Stefan, hoekom lyk jy so bietjie af? Ek sê, nee, oud vir my gesê, ek is Beelzebul. Nou, jy eet net anders of dit nou, ek is bietjie geskok. Hy sê vir my, Stefan, oh, by the way, is this the first time this has happened to you? Ek sê, ja. Hy sê, oh, now we can agree that you're just beginning to follow Jesus. I said, because you believe scripture, don't you? If you follow Jesus, you will be called Beelzebul. Sê Jesus. So as jy nog nie is nie, jou geloof is te veilig, en te voorspelbaar, en te vervelig. Okay, maar dis nie vanaand se gesprek nie, maar as ek kon sou ek. Goed, hy sê hongersnood en epidemies. Nou die interessante vriende, hy sê, daar is nou al volgens die statistiek, hy sê, was het aardbewings van, het van 115 in die 15e eeuw tot 2588, 1983 gegaan. Ja, maar natuurlijk, raai, weet julle, hoekom weet ons, daar is meer aardbewings vanaf 1515 tot 1983, want ons het beter wetenskapelike apparate met te tel. En raai wat, Jesus het nêrens gesê, daar gaan meer aardbewings wees nie. Hy het net sê, daar sal altyd aardbewings wees. Moes net Jesus reg lees. Nie in Jesus' mond lees wat hy nie gesê het nie. Hy het nie gesê, aardbewings sal toeneem nie. Hy sê, daar sal altyd oorloë, en gerugte van oorlog wees, daar sal altyd aardbewings wees. So, hy sê, dis 'n teken dat ons nie pylvak is. In sy nuutste boek, sê hy die bloedmaan wat daar oor Jerusalem gehang het. Ons gaan nou in Openbaring 6 echter lees, die bloedmaan gebeur net by die wederkomst. Net by die wederkomst. Staan in die tekst, nie wat Stefan sê nie, Jesus sê, as die seun van die mens kom, sal die maan soos bloed word. Hoekom? Dink gou nie simboliek. Hoekom sê Jesus sal die maan soos bloed word sy kom? Hoekom sal die son donker word? Want hy is die lig. Hy sê die hemellichte af. So dan gaan die maan so. Het jy al gesien as die lig van jou so stadig blaas? Of sê jou staat, die liggies wat so kan dof. Gaan so boom, af. So die maan word bloed as Jesus opdaag. Hy word so pik donker, dan sit hy af. Goed. So geliefdes, ons is in die greep van mense wat vir ons sleutels gee om die Nuwe Testament te lees, wat die Nuwe Testament nie vir ons gee nie. En hier is my eie stukkie humor op dit. My eie tyk, ek was verlede week in Amerika, en toe sê ek vir die ouwens, weer een keer daarvoor vir my vriende, kom toch Afrika toe, julle gaan die eindtijd misloop. Want in al die boeke van Hal Lindsey en Tim LaHaye gebeur het in Amerika. Raai waar, New York. Raai waar, Amerika, waar vind die rapture plaas in Amerika? Waar vind dit nooit, waar word nooit in enige eindtijd boek iets gesê oor een continent nie, oor Afrika? So ek sê vir jou, ons kom Afrika toe. Die interessante is, geliefdes, en ek sien as ek bijvoorbeeld Openbaring 13 lees, daar waar staan die diermerk mense, en dan begin hulle met die rekenaarskuifies. Ek het nou van dit uitgehaal, want ek het duisendes van daai, waar die ouwens sê, dis het teken van die tyd, as laat die goeikies onder jou hand gaan inplant, die chip, is iemand vir my nou die dag, hy gaan nou weer begin loop, even nie daar voor die verkiesing ook, en so aan, die ouwens het altyd iets nodig, om jou mee bang te maak, uit die Bybel uit, bedoel ek ook, as jy nie tot bekering kan kry, nie maak jy jou bang uit die Bybel uit, dat het troos jou nie altyd nie, so, die chips, op hulle hand en op hulle voorkoppe, maar net in hoofstuk 14, en volgende keer as ons hoofstuk 7 lees, staan nou ook, Christus het ook een chip op sy mense, maar niemand lees dit nie. Weet jy dit? Want niemand het vir jou geleer nie. Daar staan, Jesus merk sy mense, Satan merk sy mense, 666. Net na het hulle gemerk het, staan daar, Jesus skryf weer sy naam op sy mense. Maar niemand is bekommerd oor Jesus' merk nie, maar sê nou, die duivel het my al gemerk. Dis
verstommend geliefdes wat mensen in die naam van God met Godse woord doen. En hier help je argument niet eens meer, hulle bedoel het goed niet. Want die Bijbel sê vir my, Jakobus sê vir my, as jy 'n leraar wil wees, moet jy die woord reg uitlê. Moet baie versigtig wees om uit Godse woord te leer. Jy moet die woord reg sny. So as ek hierdie dinge sê, geliefdes, probeer ek het met alle verantwoordelikheid sê wat die Here my voorgeroep het, om sy woord uit te lê. Dat ons nie met Godse woord moet mors, en om agter ons laat buik spreek nie. Ons moet Godse woord laat praat, soos God praat. Terloops, gaan lees Openbaring 13, daar staan hy merk alle mense, klein en groot, ryk en arm. Dink jy ouens in modderhutte sal ooit 'n rekenaarskuifie kan bekostig? Nee. En dink jy 'n babietjie van 3 gaan hom opsit? Daar staan hy merk klein en groot, alle mense, behalwe die wat die merk van die lam het. So hy merk almal, dis universele merk. Dis Satan se merk en is Jesus se merk. En as ons later van jaar weer by hoofstuk 13 kom, sal ek 'n bietjie meer detail daaraan spandeer. So, ons moet die eindtyd reg verstaan. So ek het so vinnig deur so 'n paar eindtydboeke gegaan. Ek is jammer om jou te leer te stel oor jou boeke wat jy dus daaroor gelees het, maar ek is nie jammer genoeg om dit nie te gedoen het nie. Want geliefdes, ek het net die woord van God nodig om die woord van God reg te verstaan. Goed, daarom moet ons die eindtyd reg verstaan. Hier is een van die groot foute. So as ek wil weet, wat bedoel die Bybel en wat bedoel allemaal as hulle praat in die eindtyd, waar gaan ek kyk? Die Bybel. Wat sê die Nuwe Testament oor die eindtyd? Dink jy nie, dis 'n goeie vraag nie. Ek sit saam met 'n kenner. Wel, ek weet hy's 'n kenner, want hy sê vir my het 'n boek daaroor geskryf, maar lyk vir my as jy 'n boek geskryf het, sê 'n kenner. Is dit nie verstommend nie? Hy sê nou dag vir my, daai ou se kenner het net so 'n dik boek geskryf. Ek sê, ek ken ouens wat nog dikker boeke geskryf het en ook verkeerd is. Die dikte van jou boek gee nie, maak nie die regte van jou reg nie. Ek weet nie of dit sin maak nie, maar jy is nie meer reg as jy 200 bladsye extra geskryf het nie. Ek weet, want ek sit met studente se proefskrifte. Ek sê vir hulle, jy kan maar weer begin, daai 200 bladsye maak het nie. Ekskuus, dis 'n ander gesprek. Goed, so, verstaan die eindtyd reg. So kom ek vra, wat sê die Nuwe Testament oor die sogenaamde eindtyd? Hier is dit, kom ek vat die 3 groot tekste oor die eindtyd in die Nuwe Testament. Eindtyd het alles met Jesus te maak. As jy Jesus losmaak van die tyd, en omdat ek nie so geleer is nie, my goeie oupa, wat my alles van die Bybel geleer het, maar hy het ook hier en daar 'n paar losdrade gehad, soos ek ook het. Ons is altyd onder konstruksie, en ons hou altyd aan leer, maar my oupa, ek onthou, dan sit ek daar in Heidelberg, my oupa het in Heidelberg geblei, so in Transvaal. En dan sit ek en hy so op my ouma se rooi gepoleerde stoep, met my ouma se gebroude koffie, lekker en kuier. Dan sê my oupa vir my, my kind, dis die laaste dag. Hy sê, jy moet vir jou ma sê, dis nou sy eie dogter, maar jy moet vir jou ma sê, jy bly te naby aan Sodom. Sê ek, oupa, waar is dit? Hy sê, dis daai Johannesburg. Hy sê, dis Sodom. Hy sê, Pretoria is op pad na Gomorra toe. Sê ek, oupa, moet ons Heidelberg toe vlug. Hy sê, my kind, dis nie grappies nie. Die laaste dag is op hande. En dan sug hy, en dan onthou ek, moes ons stil sit vir 3 minute net oor hy skok kom. En stil sit. Die laaste dag, Sodom en Gomorra. Maar vriende, die vraag, die regte vraag is, wat sê die Bybel? Jesus bepaal alles. Jy kan oor niks praat in die Nuwe Testament, of jy praat nie oor Jesus nie. Ou sit nou dag met my oor die Sabbat en stry, ek sê, wat van Jesus? Hy sê, wat van Jesus? Ek sê, wat van Jesus? Hy sê, wat van Jesus? Ek sê, wat van Jesus? Bring Jesus nie gesprek in. Want Jesus het iets met die Sabbat gedoen. Ek sê vir jou, het jy nog nooit Markus 2 gelees, of Lukas 14 gelees, of Johannes 5 nie? Hy sê, jy het, ek sê nie, jy het nie, want dan sou jy Jesus in die gesprek gebring het. Wat doen Jesus in die Sabbat? Ek het groot geword, dalk soos julle ook, op die 10 gebooie. Is niks verkeerd nie, is reg. Wat van Jesus? Ons het die 10 gebooie gebruik om Jesus te lees, ons moet die 10 gebooie deur Jesus lees. Maak 'n groot verskil. Jesus se nuwe wet is die bergrede. Ons moet deur die bergrede die 10 gebooie lees. Jesus het die wet gegee, hy is die nuwe wet, 1 Korintiërs 11, Galasiërs 6, die wet van Christus. Nie meer die wet van Moses nie, nie meer die 10 gebooie nie, is nou Jesus se wet, sê Paulus. So jy moet deur Jesus die 10 gebooie lees. Baie gesprek, ek het al Bybelskool op Bybelskool gehou oor God se wil, en as die Here wil, moet ek nog dinsdag gaan in die Parel op jy nou hou oor God se wil. Dan sê ek altyd vir jou, ons, wat van Jesus?
Moes nou die dag daar in Brisbane preek, en ek my ouwe praat oor Godse wil, sê ek, wat van Jesus? Nee, maar wat van Jesus? Ek sê, jy kan nie 'n keuse maak of jy in Brisbane moet bly of in Johannesburg, sonder Jesus. Kan nie besluit wat sy werk jy doen sonder Jesus nie, want jou lewe behoort aan Jesus. Och, hierdie week het 'n ding my vreeslik ontstel. Rudolf Botha, wat by ons Eekkerk werk, skryf 'n ding. Julle, daai ding het al duisende kere sy herhaal. Dit het my wakker gehou die nag. Ek was so ontstel. Die Here het my skoon gebou. Ek skryf vir Rudolf, ek het nie woorde nie. Hy vra, hoekom is ons so ontstel oor Malema, nie ontstel oor Jesus nie? Hy sê, Malema vra grond, Jesus vra alles. En ons sê, liewe Jesus, hy sê, weet jy hoe gevaarlik is Jesus? Hy wil nie jou grond hê, hy wil alles hê. Hy wil jou grond hê, jou lewe hê, jou hart hê, jou geld hê, jou besluite hê, waar jy bly hê, wat se klere, wat se alles, alles. Dis nie reg nie. Jy besluit ek word ingenieur, Jesus sê, wat van 'n straatveer? Nie oor my lewe nie, maar ek moet iets met my lewe doen. Jesus sê, probeer, maar ek kan vir jou help. Nee, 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 ek doen met my lewe, jy moet dit net sien. Hy sê, hoekom is nie ons ontstel oor Jesus nie? Ek vir Rudolf sê, asseblief moenie weer sulke goeie skryf nie, skryf sagte goedjies. Dat mense kan slaap in die aand. Only Jesus. Ons begin, I don't want to leave a legacy. So as jy oor die eindtyd praat, tyd. Jesus, toe hy kom, vat hy die tyd en hy doen iets met die tyd. Die vroeë kerk het dit verstaan. Raai wat noem hulle die tyd? Voor Christus, na Christus. Die vroeë kerk het begin om die jaartelling, wat die Romeine die jaartelling aan die hand van die stichting van Rome. Onthou julle Romulus en Remus, die stories van die wolf, Rome gebruik en dit was die telling van die Romeinse Rijk. Ab urbi condita, A-I-B het hulle het afgekort. Toe kom die vroeë kerk, toe sê hulle, anno domini, die jaar van ons Here. Vroeë kerk het eindtyd verstaan. As Jesus kom, verander tyd. Tereg, Hebreërs 1. Jesus lei die eindtyd in. In die laaste dae sal ek op baie maniere, sê die Here, sal ek met my volk praat. Maar in die ou dae het ek op baie maniere gepraat, maar in die laaste dae het ek met hulle gepraat deur die Seun, deur die Seun. Dan staan daar letterlik in die Grieks, vertrou my maar, in hierdie laaste dae is die letterlike Griekse woorde, die Griekse woord vir die einde, eschaton, waarvan die groot woord eschatology kom. En dan staan daar in die Grieks, entais, eschatais, hemerais, in hierdie laaste eindtyd dae het God met die wêreld gepraat deur die Seun. So as Jesus kom, draai God die tyd na Jesus tyd toe. Tweedens, die Heilige Gees, sy uitstorting, sê ons is in die eindtyd. Joel, in die eindtyd, in die laaste dae, sal God sy gees uitgiet. Handelinge 2, op alle vlees. So die eindtyd het met God te maak. Nie met Bill Gates en wie ook al die antichrist is nie. Ek sal, as ek by Johannes 13 kom, so paar ons uithaal wat al die antichrist rekord geslaan het. Ek onthou, het was Billy Sunday, wat daar in die Eerste Wêreldoorlog gesê het, Keizer Wilhelm is die antichrist. Hy sê, if you take hell and turn it upside down, you will find the words made in Germany written underneath. Dan sê hy hom kwaad. Goed. Derdens, vals verkondigers van die woord. Dan eers, in Johannes 2, julle het gehoor dat daar baie, dat die antichrist kom, daar sal baie. Judas brief vers 17 sê daar's mense wat mense wil jy mekaar maak met vals leringe en dit gebeur in die eindtyd. Dit gebeur in Judas se dag. 1 Petrus ook. Daar's mense wat die woord verdraai in ons midde. Dis die teken van die einde. 1 Petrus 3, Judas en so voort. So, geliefdes, die eindtyd breek aan met die Nuwe Testament. Jesus kom, hy draai die tyd, is nou Jesus tyd. Nou gebeur die eindtyd vanaf Jesus se eerste koms tot by sy tweede koms. So my oupa is reg, dis die laaste dae, maar dit was al in die 13de eeu ook en in die tweede eeu. En in 1948 en in 2019. Goed. En nou is ons by Openbaring 6, lang inleiding, né? Maar ek dink is nodig, dat ons bietjie die, net bietjie voel, hoekom is dit dat Openbaring in hierdie chaos is.
En hoekom is dit so dat mense Openbaring lees soos hulle hom lees? Want as jy Openbaring verstaan, een as 'n profesieboek met profesieë wat net vir ons geslag bedoel is, dan gaan jy daai tekste timmer totdat hulle praat wat jy wil hoor. Dan gaan jy as jy 'n bloedmaan in Jerusalem sê vir die Christene sê, slaan dekking mense. Wanneer was dit laas jaar as daar ons een van bloedmaan? Ag julle. Christen het koue koers gehad, hulle skryf my hier in Pretoria, dat hulle sê, hulle is so bang, die duivel kom en wat alles, en sê ek, ons kalm, gaan lees net hoe die Bybel het gebruik. Goed, so, Openbaring 6, Jesus is pas in die hemel, kom ons vat die story, Jesus het pas in die hemel gegaan, hy die boekrol, hoofstuk 5, uit sy vader se hand gevat, die raadsplan vir die wêreld, dis gesluit met 7 seels, nou maak Jesus een seel oop. Soos hy die seels oopmaak, is daar 4 ruiters, perde met ruiters op, wat losgelaat word. Ek gaan nou daai stukkie verbygaan. Hierdie 4 perde vorm 'n eenheid. Hierdie 4 perde tref die godlose wêreld. Die goddelose wêreld. Die vraag agter hierdie perde se werk is, wat doen God met hierdie sondige wêreld? O, vandat Jesus in die hemel ingaan, maak hy die seels oop, die eindtyd op aarde is die ruiters, 4 ruiters wat deur die geskiedenis ry. Kyk net gou saam met my hoe eindig hoofstuk 6. Die groot dag van die Here het aangebreek, wie sal kan staan? So eindig hierdie hoofstuk. Wanneer is dit? Die einde van die eindtyd. Waar is hoofstuk 6 vers 1? Begin van die eindtyd, waar eindig hoofstuk 6 se laaste vers? Einde van die eindtyd. Hy, julle het julle gedink, Openbaring is so maklik. Kan jy dit glo? Hoofstuk 6 vat jou dus, vandat Jesus in die hemel is, totdat hy weer terugkom. Verskriklik maklik. So hierdie 4 ruiters verteenwoordig die bewegings van, ons gaan nou sien wat die inhoud van hulle, van die goddeloosheid reg deur die wêreld. Totdat Jesus weer kom. So, die eindtyd is tussen Jesus se eerste koms en sy tweede koms. Ons doen nie vanaand hoofstuk 7 nie. Hoofstuk 7 vertel weer wat gebeur met die gelowiges tussen die begin van die eindtyd, want waar eindig hoofstuk 7? Ook by die einde van die eindtyd. Ook by die wederkoms. So jy kry 2 beelde. Hoofstuk 6 vertel wat gebeur in die goddelose wêreld. Hoofstuk 7 vertel wat doen God met Christene? En wat gebeur met Christene op die laaste dag? In hoofstuk 6 vertel wat gebeur met goddeloses op die laaste dag. 2 anti-spieelbeelde. Dit gebeur met goddeloses, dit gebeur met regverdiges. Is mooi, ne? So ek sê, hierdie is 'n boek oor die Here. Is nie 'n boek oor gogge en gagas en goggas en al die goeters nie. Is 'n boek oor Jesus en wat Jesus doen. Kom ons kyk. Eerste ruiter begin ry. Eerste ruiter. Ons sien as die seels oopgemaak word, hoor ons, daar kom 'n wit perd uit, 'n harde stem, 'n wit perd en 'n ruiter, hy het 'n boog en 'n kroon, en hy het die mag om te oorwin, en hy doen dit ook. Hy het 'n oorwinningskroon, 'n Stefanos, nie 'n diadem, ons sal later in hoofstuk 7 sien, Jesus en die diadem is 'n heerserskroon, daai kroon wat die keisers dra. Hier is dit 'n Stefanos, 'n oorwinningskroon. Dit beteken hy het klaar gewen. Nou hier is ons probleem. Hierdie eerste ruiter. Onthou Jesus laat hulle los. Nou sê baie mense, ons onthou allemaal daai mooie lied van Janita Du Plessis, die ruiter op die wit perd. Dit kom uit Openbaring 19. Daar's 'n duidelik Christus. Wat se wapen het Christus? Hebreërs 4 en Openbaring 19. Swaard. Wat se wapen het hierdie dier? Ag, het hierdie ruiter. Pyl en boog. Dis 'n baie gevaarlike beeld. Kom ons vat gou 'n paar tekste net om dit te dek. Markus 13 vra die disippels vir Jesus, wanneer gaan die einde kom? Wat sal die teken wees? Jesus sê wanneer julle die gruwel van verwoesting in die tempel sien. Julle weet die einde is hier. Waar verwag mense eintlik nie boosheid nie op die heiligdom van die Here. Waar gaan die Satan homself die beste ingrawe? In die heiligdom. 1 Johannes 2. Die anti-kris, sê Johannes, vers 18, is elkeen wat Christus verloon. Hulle kom uit julle midde uit. So waar kom die anti-kris, sê Johannes?
uit die kerk. Het is net Hollywood wat sê, hy is in die wereld. Het pas Hollywood om Hollywoodiaanse flieke te maak en Christene bang te maak. Want ons ken nie ons boek nie, ons boek sê die antichrist kom uit die kerk. Paulus sê, 2 Korintiërs 11, Satan verander homself, onthou julle, in 'n engel van die lig. Het jy al ooit gesien as die Satan jou kom versoek, daar gaan jy op met 'n visitekaartjie en sê, goeiedag, ek is Lucifer, na blaas stoom uit sy neus en hy het 'n rooi vurk en hy sê, ek gaan vir jou braai, meneer, mevrou, en die volgende 30 sekondes gaan ek jou versoek nie. Hoe kom die duivel na jou toe? Hoe as hy eers weg is, weet jy, hy was daar. Kil jou hier, kil jou daar. Hy verander homself in die engel van die lig. Hy lyk amper soos Jesus, maar jy moet baie mooi kyk, Jesus het 'n swaard. Maar hierdie ruiter op die wit perd kom met 'n pyl en boog. En hy's 'n moordenaar, Jesus red. Jy moet kyk wat kan hierdie een doen. Hy's 'n moordenaar, hy's 'n oorwinnaar en hy kom om op 'n wrede manier mense onder beheer te sit. Ek onthou 'n ou kerkvader vertel, het eendag gedroom, en hier staan hierdie heerlijke wese voor hom. En hy sien dis die Here en hy val op sy knie. En toe hy op sy knie val, onthou hy die skrif, want hy het Galasiërs 1 onthou, moenie eers 'n engel uit die hemel glo as hulle ander boodskap bring nie, toets selfs die engel. So as jy openbaring het en na 'n dag die engel op, sê Paulus, sê vir die engel, jy het ver gevlieg, sit 'n oomblik, kom ons doen gou katkassasie. Kom ons vat gou katkassasie. Vertel my gou wat glo jy oor Jesus. Paulus sê dit, I kid you not, Galasiërs 1, hy sê, moenie as 'n engel glo nie. Jy, maar as 'n engel aan 'n Christen verskyn, dan as jy, nou sê die kerkvader, toe hierdie heerlijke wese staan, toe vraai vir die wese, wys my die spykermerkhande. Toe sê die wese, ek is te heilig om spykermerke te hê. Toe sê, dan is jy een vals misleiding van die Satan, gaan weg, verdwyn die wese. Christus ken jy uit aan die littekens, hy is die geslagte lam. Christus ken jy uit aan die evangelie van die kruis. Nee, daarom sê Paulus, as enig iemand die evangelie verkondig, selfs hy self, wat verskil van die kruis, sal hy vervloeken. Goed, so hierdie ruiter is vals lering. En vals lering is so naby, dis net so, ach man, ons draai dit net 30% kouer. Elke tweede ou wat ek doen dit nie baie nie, maar ek het al 'n paar keer vir ons gesê, jy jaag lekker aan met die Bybel, sê, ach, maar ek het dit goed bedoel, jy weet. Dit is mos die standaard verskoning nou, jy weet, ek het dit mos maar reg bedoel. Hai julle, ek moet ek preek hier, sê ou vir my, na die tyd, Stefanie is heelpaal te ernstig oor die Bybel, kalm bykie. Ek sê, wil ek met dit bykie kouer draai, is dit wat jy vir my sê, is dit bykie warm? Kerk het 'n ruk terug, het hulle my gesê, hulle wil my graag weer nooi, maar asseblief, die mense was bietjie ontstel. Die dominee sê vir my, moes vier doodslaan, ek soek nog so'n brandweerbalkie, ou vier doodslaaner. Ek het ook die Here te vier op die aarde gebring. Ja, hy is die prins van vrede, maar hy bring 'n vier, sê hy. Nie waar nie, Lukas 10. Die tweede ruiter, vier rooi, toe daar 'n tweede ruiter gekom, toe die tweede seël oopgaan, sê die lewende wese, kom, en daar kom 'n rooi perd. En sy ruiter vat alle vrede van die aarde af weg, sodat mense mekaar slag, staan al letterlik in die Grieks. Sien ons dit in ons land, sien ons dit in die wêreld? Mense maak mekaar soos diere dood. Mense raak erger as diere. Die Bybel sê dit sal gebeur. Geliefdes, as ouens my sê, kyk hoe sleg gaan, dit sê ek nou, die Bybel gejok, die Bybel sê, het gaan maanskyn en rose wees. En ons gaan nou 18 cm bo die lig gaan Christen hemel toe sweef. En Jesus gee vir elke Christen in Suid-Afrika bulletproof vest as jy glo. En 'n versekering elke week, ek sal vir jou werk gee. Lees jy dit in die Nuwe Testament? Jesus sê, jy sal my kruis moet dra. Jesus sê in Markus 8, jy sal doodgaan. Sterf, lewe liewer vir my en sterf vir my, maar jy gaan doodgaan. Paulus sê in 2 Korintiërs 4 vers 10, ek dra die dood van Jesus met my saam. O, dis die vreugde van 'n Christen om Jesus se kruis te dra. Vrede is weg. Markus 13 vertel het ook, oorloë, gerugte van oorloë.
Ek kyk net terwyl ek voorberei, gister weer, die Global Peace Index van 2018. Lyk vir my, jy moet maar Australië toe emigreer, daai donker is enigste plek omtrent waar daar veiligheid is. Die res is maar bietjie donker. Die wêreld is 'n donkerder plek as ooit. VVO, al die groot leiers kry nie vrede in die wêreld. Dit sal so wees, totdat die Here kom en daar's 'n vierhoeie perd aan die hardloop. Mense slag mekaar. Daar's 'n swart perd, 'n derde ene. Toe die derde seël 6 vers 5 gebreek is, sê die lewende wese, kom, en kyk daar kom 'n swart perd, en sy ruiter het 'n skaal in sy hand, en ek hoor 'n stem wat sê, 'n kwart skeppie koring vir 1 denarius, en 3 kwarte vir gars, perdekos letterlik, ook vir 'n denarius, maar moenie die olie en die wyn beskadig nie. Dis inflasie en armoede, soos jy nog nooit van tevore gekry het. Ek daar gou vir jou die statistiek gegee. Koring en gars is die basiese kos in die Romeinse wêreld. Dis wat jy eet. Koring en gars. Jy bak brood en gars. Gars is bietjie vir perde hulle kos. Dis wat jy sit mos 'n ou bakkie om die perd se bek. Dis maar wat die perde eet en die baie arme mense eet dit ook. Nou die normale prys, nou daar staan in die Grieks, wat ek net om gou weer kry, 'n kwart vir 1 denarius. Nou, 'n liter, die volume, 'n liter koring en 3 liter gars, was in die Romeinse Ryk die rantsoen. Nou, en dit het 1/8 van 'n denarius gekos, 3 liter. Nou kry jy 1 skeppie. Met ander woorde, die prys is 8 keer op teen wat jy normaalweg sou betaal. Jy betaal nou 8 keer meer vir koring as wat jy behoort te betaal. Dit klink soos inflasie. En jy betaal 5 keer meer vir perdekos as wat die normale prys in die Romeinse Ryk is. So, dis sleg. Dit sê vir jou, vanaf Jesus kom tot by die einde van hoofstuk 6, sal daar 'n wit perd wees, dwaling. Tweedens, sal daar 'n rooi perd wees, oorlog. Derdens, sal daar armoede en inflasie wees. Maar daar staan daar, maar moet net nie die wyn en die olyfolie bederf nie. Dis 'n snaakse opmerking. Dit kan 'n paar dinge beteken. Die eerste betekenis wat dit kan hê, is dat dit is die kos van ryk mense. Die ryk mense het baie goeie olyfolie, daai wat die laaste keer uitgedruk is, en baie goeie wyn. Dis amper asof die ryke sê, ag, sies tog sterkte vir julle, ons dink aan julle, net nie aan my wyn en my olietjies raak nie. Dit kan wees dat Johannes wil sê, die rykes word ryker en minder, en die armes word meer en armer. Dis een moontlikheid. Ander moontlikheid, ons weet Romeinse keizer Domitianus, wat keizer is in hierdie tyd, as Johannes skrywe, kap in die jaar 92 'n groot klomp olyfwingerde en druiwewingerde uit, om plek te maak vir koring, vir sy soldate, want hulle maak oorlog die hele tyd, en hulle het kos nodig, en dit maak 'n volksopstand, so dis baie bekend, dis goed gedokumenteer, en dis amper asof Johannes het daai tyd uitskrywe, want daar's 'n ander kant ook, olyfbome en wingerde is hardnekkige bome, hulle groei lank, en selfs die armes, weet ons, het olyfolie gebruik en goedkoop wyn. Trouwens, ek gaan nie nou daarna toe nie, maar wyn was die standaard vloeistof van die antieke wêreld. Nie water nie, wyn. Waarmee reis die Samaritaan? Onthou julle in Lukas 10 met wyn, nie met water nie. Hoekom? Dink 'n bietjie, water staan. Water maak jou siek. Wyn? Nee. So die beste, ons gaan Openbaring 14 lees, wat die meeste ouens gedoen het, jy vat 50-50. As jy nie so baie siek nie, en jy is nie so baie dronk nie, kan albei saam sit. So tot en met die uitvinding van koffie in die 16de eeu, of nee, dis nie uitgevind nie, totdat dit in groot vloei kom, was die normale vloeistof, ons weet, die gemiddelde Israeliet in die eerste eeu het so 1,5 liter wyn 'n dag gedrink. Jy verdun dit 'n bietjie, daar's ook baie goeie wyn, jy betaal jou meneer, as jy 'n wingerd het, dan betaal jy hom in wyn. Ensovoorts.
maar dit is belangrijk om wingerde te hou. So wat die tekst eindelijk wil sê, terwijl inflatie in die gang is, moet niet dom wees nie. Dit is amper een Josef opmerking, terwijl armoede in die land is, dat iemand net wijsheid het in langtermijn gaan dink. Spaar net op vir die 7 jare, want nou kap ons al die bome uit, ons het olijfolie en wingerde nodig. Moet nie dom wees nie. Hoor, dis een contrast tussen rijk en arm, of dit wil sê, spaar die land. Moet nie dwaas wees in tye as het zwaar gaan nie. Dink langtermijn. Ek dink albei betekenisse is baie mooi. Goed, valperd, derde ene, vierde ene. Toe kom maar een vierde ruiter wat losgelaat word, die dood. En Hades het om gevolg. En hulle is mag gegee oor 1/4 van die aarde, om dood te maak met die swaard, en met hongersnood, en met pes, en met wilde dieren. 4 dinge gebeur. Dis precies die taal, ek is seker Johannes het in sy achterkop die Esegiël 14, waar die 4 strawe wat God oor Israël aankondig, klink amper net so. Daar is pestilensies, daar is hongersnood, daar is swaard, en daar is wilde dieren. Dis die strawe wat die Esegiël 14 ken. En die dood kom in die wereld en deur hierdie goeders. Genadiglik tref het net 1/4 wat iets sê van God. Hy keer dat het 3/4 val. Ons gaan het recht hier openbaring sien. God keer, later gaan het op na 1/3 toe. As ons by die bakke kom wat omgegooi word, eindelijk by die trompette, gaan die slagoffers op na 1/3 van die wereld. Nou is het 1/4. En dan is ons bij die 5de seël. Goed, so wat sê die 4 seëls vir ons? Valsleringe, dood, oorlog, en inflatie sal deur die wereld loop vir altyd, totdat die Here Jesus kom. Al wat jou gaan help, ek sê dit sarkasties, is as jy Jehovah getuie word, want hulle sê die mense sal al hoe beter word. Dis wat Jehovah getuies glo. Die wereld sal al hoe beter word, en op een dag sal het so goed wees, dan loop die leeuw saam die lam. Het lyk nie of het gaan gebeur nie. Nie as jy openbaring lees nie. Ewe skielik gaan ons hemel toe, soos as nou op die aarde. Ewe skielik spring Johannes met die 5de seël terug in die hemel in, want onthou ons sê vir mekaar openbaring loop so tussen die hemel en die aarde. Ek het nou net teruggaan na die sketsie wat ek nou wou wys. Openbaring beweeg tussen die hemel en die aarde, hemel, aarde, eerste koms, tweede koms. So ons was nou, by die eerste 4 seëls was ons op die aarde, nou gaan ons weer in die hemel in, die 5de seël, belangrike seël, kom ons gaan terug na hom toe. 5de seël, die toneel verskuif na die hemel, en ons hoor, gelowiges vra, dis reg onder die altaar, is daar die siele van die mense, wat doodgemaak is vir die woord van God en hulle getuienis. Vers 10, hulle het met 'n harde stem uitgeroep, o, allerheilige Here, hoe lank nog, voordat U oordeel en die bloed van gelowiges wat gevloei het, sal wraak neem. En dan word daar vir hulle vers 11, wit klere gegee en sê, rus 'n rukkie, totdat die volle getal van die gelowiges hier is, wat allemaal nog moet sterwe. Ons gaan in die hemel in, is een geweldige belangrike tekst hierdie. En ons sien 'n paar dinge, so ek wil gou so oomblikkie daarby stilstaan. Lewe na die dood. Nogal 'n vraag wat mens baie kry, as die dood na by jou kom, hoe lyk lewe na die dood? Hier is ons eerste groot tekst. Kom ons vat net die tekst wat ons nou voor ons het. Wat sê die tekst? Johannes gaan in die hemel en hy sien onder Godse troon, onder 'n altaar in die hemel, sien hy gelowiges wat reeds dood is. Hulle is kaal. Wat kort hulle? Klere. Wat gee God vir hulle? Wit klere. Wat vra hulle vir hom? Here, hoe lank nog? Kyk hoe gaan dit op die aarde. So wat kan gelowiges hulle te bewus zijn, die hemelse gelowiges van? Wat gebeur? Maar hulle praat met God, hulle is nie in die eerste plek bekommerd of hulle familie kos het, en of, soos hy tannie wat die, al hy ander kant wie die storiekies maak, wat die mense, onthou hy tannie wat die mense so gaan sien dan,
hulle weet, is oom nou veilig daar aan die andere kant, en dan sê sy nie, die oom maak nog die swembad skoon elke dag, en so. Ek moet ook enige kyk, sê nie, het julle swembad? Ja, sê hulle nie, nie. Sê jou pa staan nog daar om die stok, dan huil hulle. Sê ek, ek hoop die oom doen een beter werk, nou dat hy dood is met die swembad. Want as dit werk, dan wil ek ook hy oom hê, dat hy kan kom, jy moet swembad doen, ek meen, jy kan nie net dood wees, en nou, weet, bid jou dit aan, in elk geval. Dan sê die mense in die kerk sondag, so hulle cover so al die buises, jy weet, so ek net so bykie weet wat sê die waarseer, dan wil ek so bykie weet wat sê christene, en so en so. Maar feite is, die Bybel sê, christene is na doods waar? By God, niet jou tekst. So as iemand nou weer veel vraag, sê, o, ek het nou die hand in die Bybelskool geleer, as die vijfde seel oopgaan, dan sit ons hier onder die troon van die Here. Is great, ne? Daar is een paar ander tekste, wat ek jou sommer net vinnig, ek gaan nou nie bespreek nie, Filippense 1. Filippense 1, Paulus sê, wat sê hy? Hy sê, ek is in twee, ek weet nie of ek moet bly en of ek moet sterwe nie. Hy sê, om te sterf is verre weg die beste, dan is ek by Christus. Bewustelik. So jy slaap nie, jy is by Christus. O, jy gaan van sê, wat van 1 Thessalonicense 4, want het praat, die dooie sal wakker gemaakt word op die laaste dag. Ja, maar Paulus kyk na mense, het lyk soos as een Christen doodgaan as jou oor toe, dan, dit lyk so slaap. Maar wanneer jy in die hemel is, want ons is nou in die hemel, sien jy die? Volle prentjie. So jy sien gelowige slaap nie in die hemel nie, skies, hulle is by die Here. Bewustelik. Hulle kry, hulle siele is daar, wat kort Christene nog? 1 Korintiërs 15, op die laaste dag kry ons een nieuwe lichaam. Maar ons is al reeds in die hemel, maar ons is nog nie in die, ons het nog nie, een nieuwe lichaam nie. So is reeds nog nie. Goed, 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 10. Paulus sê, as hierdie aardse gebouw sterf, as ek hierdie lyf sterf, kry ek een hemelse gebouw. 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 10, dan kry ek een hemelse gebouw. Judas brief, Judas vertel waar is die ongelowiges, hy praat met name van die engele wat aan God ongehoorsaam was in Genesis 6, die hele story van die seuns van die engele magte wat aarde toegekom het, wat eintlik die eerste Henoch boek gemaakt het. Toe ons nou die dag daar in Israel was, ek het nou nie vir al die ouens gesê, ek moes julle gewaarsku het, toe een paar ouens daar in die dooie see dryf, want een jy nog sê die hel is daaronder, of Sheol of Hades is daaronder, het julle het gevoel toe julle daar gedryf het, ek moes julle gewaarsku het, so twee weke terug, skies julle, maar julle is terug, so ek is bly. Maar in die Judasbrief word daar vertel van die engele wat daar in die tyd ongehoorsaam was, word nou nie doderyk met ontbreekbare ketangs gehou. So nie gelowig is reeds in die voorstasie van die hel, en gelowig is reeds in die voorstasie van die nuwe Jerusalem. Bewustelik. So, Filippense 1, ek is by Christus, Lukas 16 is die story van die rykman en Lazarus. Julle ken hom. 2 Korintiërs 5, kry 'n nuwe gebou as ek by die Here is, en nou die vijfde seel, die Here geef my spierwit klere, geef my nuwe klere. As ek in die hemel, ek kom kaal in die hemel aan, my siel, want my lyf is weg, so wat gee die Here vir my? Prachtige wit klere. En hy gaf my finaal, hoofstuk 7, spierwit klere gee, wat gewas is in die bloedrooi bloed van die lam. Is mooi, ne? Daar het jy nou jou antwoord op die lewe na die dood. Daar het jy al die tekste. Goed, ons is by 6 vers 12 tot 17, ons laaste 5-6 minute. Die einde van die wêreld, aan die verkeerde kant van die draad. Johannes vat my terug, hy vat my van die begin van die eindtyd, nou vat hy my na die einde van die eindtyd toe, en hy vat my na die ongelowiges toe. Hy probeer nou sê, wat gebeur met ongelowiges op die laaste dag? Kom ons gaan kyk. Die sesde seel gaan oop. Dis 'n kosmiese katastrofe. Kyk gesaam met my. Vers 12. Aardbewing. Die son word swart en die maan word bloed. So hier het jy 'n bloedmaan. Wanneer begin die bloedmaan? By die wederkoms, oom, lees die Bybel. Hy hoef nie 'n dik boek te skryf en nog 'n miljoen dollar te maak nie. Dan kon jy daai geld vir die Here se werk gegee.
Hoef jy nie nog 'n klomp Christene kwaad te maak nie. Praat ek op 'n aand, jy so by so Bybelskool hierso, en nou moet ek ergens op die radio praat later die aand oor die bloedmane, toe die bloedmane Pretoria in vrees gehad het. En nou soos ons terugreis, sit ek en Marietjie in die kar en luister, en sê die ou wat daar praat, ek weet nie eens wie nie, iemand, hy het vir 3 maande 'n studie gemaak, nou vra Marietjie vir my nou, skat, het jy 'n studie gemaak daaroor? Ek sê, ja, 30 sekondes. Ek sê, want ek weet wat die Nuwe Testament, nou sê ek die tekste net weer gaan lees, die Nuwe Testament sê, as die seël oopgaan, is dit vers 17, die laaste dag, die groot dag, die dag van die Here, dan is daar 'n bloedmaan, is nie ingewikkeld nie, glo my tekst, ek glo die Bybel. Glo die Bybel. Soos ek die Bybel het en ek kan die Bybel lees, ek dink baie mense wil net nie die Bybel lees, maar dit klink dan indrukwekkend as jy kan sê, jy weet, ek het vir 3 maande navorsing daaroor gedoen. My goodness and gracious. Nou wonder ek baie keer wat maak ons met God se woord. Glo ons dit? En toe ek het sê op die radio, het is allemaal kwaad, sê ek, moet ek nou alweer die Bybel teen julle traditie verdedig? Regtig? Hoe glo julle nie die skrif nie? Want wat dit beteken, as God opdaag, sit hy die son af, soos hy kom, sit hy al die ligte af. Hoekom? Want die antieke mense glo die planete en die son is gode. Raai wat sy name het hulle, Jupiter, Mercurius, Venus, Aarde, wel, Aarde nie, Mars, Saturnus, wat is dit? Gode. Hulle glo die goed lewe, die sterre lewe. Hulle sê selfs 'n donker planeet wat swart lig op jou afskiet. Daarom het die ou Psalm, wat sê Psalm 121 sê, moet oppas vir die maan, dat jy nie maansteek kry. Want die maan skiet ook nog allerlei ligte op jou af. En al die sterre, vers 13, val uit die lig, soos 'n vyeboom. En die hemelruim word opgerol, want God het dit nie meer nodig nie, vers 14. En dan, wat gebeur op aarde? Konings van die aarde, al die magtige ouens en die generaals, die rykes, die sterkes, die slawe, die vryes, gaan kruip in grotte, weg tussen die klippe en die berge en hulle roep dan, nou begin hulle die plegster nog vir die Here vra, maar is nou te laat, nou begin hulle bid tot die berge. Plegster toe hulle dit moes gedoen het, toe hulle Psalm 121 moes geleer het, ek kyk op na die berge, maar God is bo dit. Nou praat alweer met die berge. Val op ons en steek ons weg vir die gesig van hom wat op die troon sit en die oordeel van die lam. Wat het die hemelse kerk gesing in Openbaring 5? Aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe. Die eer en die heerlikheid en die aanbidding. Wat sê die sondige wêreld as dit te laat is? Klippe help, berge help. Kyk hoe kwaad is Jesus vir ons, dis te laat. Kan ons weggesteek word? Want, vers 17, die groot dag van hulle oordeel het aangebreek. En wie sal kan staan? Oeg, wat 'n vraag, hoofstuk 7 antwoord dit. Die vraag van alle vrae. Wie sal staan op die dag van die Here? Ek het geleer, daar is baie vrae. Ek onthou daar was so liekie, so popliekie, en as ek hom sê, julle wat hom ook ken, sal weet, dit gee ons ouderdom weg. There are more questions than answers. Onthou julle, Johnny V. het hom gesing. Neil Diamond het nou die dag gesê, hy weet net genoeg om die goeie vrae te vra, maar nie antwoorde. En het is so, daar is meer vrae. Maar soos wat jy langer loop in die lewe, word jou vrae minder en meer gefokus. En daar is een vraag wat gaan oorbly. Hier is hy. Wie sal staan op die dag van die Here? Wie sal staan op die dag van die Here? Dis die vraag wat gaan oorbly. En raai wat? Jy moet, en dis nou jammer, ons kan nie nou aangaan tot middernag nie, want eintlik moet ons nou verder lees, ons nou hoofstuk 7 lees. Want hoofstuk 7 sê, kom ek sê vir jou wie sal staan. Kom ek gee jou net een aanduiding, dat ek jou nie lig los nie. 7 vers 13, wie is hierdie mense met die wit klere wat daar staan voor u troon? So jy hoor, daar is mense wat staan op die laaste dag. Wat doen hierdie ouens? Hulle kruip. So jy hoor, daar is mense. En wie is die mense met die wit klere? Hulle klere is gewas in die bloed van die lam. So hoofstuk 7 vat jy ook na die einde van die eindtyd toe. Hoofstuk 6 ook. En die vraag is, kan iemand staan? O ja. Mense wat gewas is in Jesus. Wat in die hemelse wasmasjien was. En die enigste waspoeier daar is die bloed van die kruis. Dit was jou spierwit. So, geliefdes, hoofstuk 6, ons het vanavond met mekaar so bietjie geloop deur
deur al hierdie eindtyd geraas. Ek hoop ons het bykie van die geraas afgehaal. Ek hoop ons kom achter hoe kostbaar het is om Godse woord op Godse woordse meriete te lees, dan sy nie so ingewikkeld nie. Ek hoop julle het saam met my gesien hoe loop ons vanaf die seel oopgaan. As Jesus in die hemel is, begin van die eindtyd tot by die einde van die eindtyd. Vier ruiters, recht hier die eeuwe, oorlog, moeilikheid, hongersnood, valse leerings, totdat Jesus weerkom. Ons het ook gesien wat gebeur as ons sterf voor die einde. Waar is ons? En ons het gesien ons is in die hemel, by Jesus. Ons kort nog 'n nuwe lichaam, maar ons is by Jesus. So jy weet waar is jou geliefdes wat gesterf het. Hoe lank nog, vra Jesus, hy sê nie nog 'n kort rukkie. Byt vas, geef julle mooi wit klere, dat julle lekker warm en veilig hier aan my vader se voete kan sit, en een van die dae is almal daar. Dan gaan ons groot fees hou. Gee ek vir elke in 'n nuwe lichaam, Openbaring 21:22, en dan gaan ons groot fees hou. En ons het gesien wat gebeur met ongelowiges. Hulle wil dekking slaan, magtiges, armes, rykes, almal. Is te laat. Wie sal staan op die dag van die Here? Vraag van alle vrae. Wat antwoord jy? Kom ek sluit af. Here, dankie vir openbaring, dankie dat dit oop gaan. Dankie dat die Gees ons in die volle waarheid lei. Here, dankie dat jy die wêreld in die hande hou. Here, as die ruiters ry en ons sien al die chaos rondom ons, die bloedvergieting, mense wat mekaar soos diere slag, valse leerings, mense wat die evangelie verdraai, intense armoede in ons eie land en oor die wêreld, inflasie in ons eie land wat net hardloop. Here, dan weet ons, het ons nie vergeet nie. Maar dankie Here dat daar vir ons 'n plek is in die holte van die hand. Dankie Here dat ons by U aankom, daar vir ons wit klere wag. En dankie Here dat dit nog net 'n kort rukkie is. Here, dankie dat ek nie soos 'n dier hoef te kruip op die laaste dag nie. Dat ek nou al kan weet waar my redding vandaan kom, dat ek nou al kan bely, Jesus, net U. Here, ek wil nie 'n nalatenskap los nie. Ek wil niks doen wat groot is nie, net U. Laat my lewe deurdrenk wees van Christus, totdat U weerkom. Amen. Baie dankie.